Salams and welcome. Thank you for joining me in episode number 266 of the Afrikaans translation of the Holy Quran. Die Heilige Quran by Imam M.A. Baker. Auzu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. In die naam van Allah, die Barmhartige, die Genadige. Afdeling 10 van hoofstuk nommer 17, dis is Surah Al-Isra. Die Koran, 'n onkeer weer naar die leiding. En hulle stel u vrae omtrent die openbaring. Sê, die openbaring geskied op die bevel van my Heer, en daarvan word aan julle maar min kennis gegee. En as ons wou, kon ons sekerlik van u wegneem wat ons aan u geopenbaar het. Dan sal u niemand vind om u saak teen ons te bepleit nie. Maar dit is 'n genade van u Heer. Voorwaar, sy goedheid jeens u is oorvloedig. Sê, indien die mens en jinn sou saamspan om die gelyke van hierdie Koran voor te bring, sal hulle nie daarin slag nie, ofskoon sommige van hulle helpers van ander was. En voorwaar, ons het dit aan die mens in die Koran op alle moontlike maniere verduidelik, maar die meeste mense toon slegs ondankbaarheid. En hulle sê, ons sal geensins in u glo nie, tensy u vir ons 'n bron uit die aarde kan laat ontspring, of tensy u 'n tuin met daddelpalms en druiwe besit, wat u oorvloediglik uit riviere kan benaat, of tensy u die hemel in stukke op ons kan laat neerval, soos u blykbaar dink, of tensy u Allah en die engele van aangesig tot aangesig aan ons kan toon, of tensy u 'n huis van goud het, of tensy u na die hemel opvaar. En ons sal nie in u hemelvaart glo nie, tensy u 'n boek vir ons neerstuur, waarin ons kan lees. Sê vir hulle, o Mohammed, heilig is my Heer, subhanallah. Is ek iets anders as 'n menslike boodskapper? 267. Please join me in the next episode, 267 of the Heilige Quran. Alhamdulillah.